Goeiemôre my ou vriend. Hoe gaan dinge daar by jou? Staan jy nog sterk hier in die jaar van die plaag? Maar nou ja, vanoggend het ek vir jou goeie nuus. Baie baie goeie nuus. Baie mense vra baie keer vir my, hoe bly ek so mooi en jonk as jy my ouderdom in ag neem? Maar nou ja, een van die nuwe goed wat ek ontdek het, wat wonderlik is om jouself mee gesond te hou, is hierdie produk wat hier staan. Baobab vroetpoeier. En hierdie vroetpoeier, vrugtepoeier, word gemaak deur Baobest Foods en African Health Products onder andere, versprei dit in Suid-Afrika. Maar wat is so wonderlik omtrent hierdie baobab poeier, hierdie vrugtepoeier? Is eerstens, dit word gemaak van die sade van die baobabboom. Jy weet daai lang bome wat lyk of hy sulke min haartjies, sulke takkies bo het. Hy bring daai vrugte vir jou. En as daai goed afval of hulle pluk dit, binne-in vat hulle daai sade en dan maak hulle hierdie wonderlike verfynde poeier. Hierdie ding is hoër in Vitamiene C. Hulle sê tot 30 maal hoër as lemoene. So daai stories wat ons in gesondheidsleer van lemoene geleer het, dit tel nie meer vandag nie. Dan het dit ook magnesium in, baie hoë vlakke van potasium en kalsium wat gesond is vir jou. So as jy 'n goeie sterk immuniteit wil opbou, baobab poeier daagliks. En ek het hom gemeng vir my hier in 'n glasie. So, wat doen ek deesdae? Voordat ek moerkoffie drink, op die Moerkoffie Express Saterdag, drink ek een van hom. Baie baie lekker. Dit proe amper soos sherbet. Dit proe so effens suurerig, soos 'n ligte lemoendrankie. Nou ja, as jy wil weet hoe om van hierdie baobab in die hande te kry, skakel vir my op 084 799 8877. Groetnis.